Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom aan die erediens vanmôre. Ons glo en vertrou dat ons ook saam met mekaar nader aan ons Here gaan groei. Ons is dankbaar ook dat julle besluit het om nie 'n lang naweek te hou nie. En dankbaar vir die wat besluit het om 'n lang naweek te hou om dit met ons te deel. Hartlik welkom aan ook aan ons besoekers. As ek spesiaal mag self sê dankie my swaar Chris en my sussie Geertjie daar agter, welkom. Dit is lekker om die naweek saam met julle te deel. Ons wil graag net die volgende afkondigings van die kerkraad voorhou. Onthou daarso is geen katekese nie, nie hierdie Sondag of volgende Sondag nie, weens die skoolvakansie. Dan sê ons ook baie geluk aan Alani die Jager en Landi Olofse wat vandag verjaar, al ons gemeentelede ook wat die komende week verjaar. Kollekte onder die diens is vir barmhartigheid en by die deure vir die instandhouding van die erediens. Dan is die almanak bestellings is oop. So as julle 'n almanak wil bestel, hierso is 'n lys aangebring teen die aansteekbord hier by die koffie-teestasie, by die kombuis, net hier agter, dan kan julle julle name net daar opskryf om bestellings te plaas asseblief. Dan vra asseblief dat julle verder voorbidding sal doen vir al die lidmate op die bid vir mekaar lysie. En dan word vandag vir die laaste keer die volgende broeders en broeders voorgehou aan die gemeente as ouderling en diaken ter approbasie verkies. As ouderling broer Gert Jansen van Vieren, broer Roel van Jaarsveld, broer Willie Moller, broer William Spencer, broer Wessel Wessels, broer Salman Saiman, broer Jaapie Vermaak en broer Hendrik Hatting, diaken, broer Gideon Botha, broer Dani Silje, broer Thomas Nel, broer Andrei Oosthuizen, broer Steps Venter, Johan Vermaas, Toby Wiese, Stefan Beileveld, Loukie Botus, Renier Swart, en Charles McDonald. Dan wil ons ook hartlik welkom sê aan alle nuwe intrekkers en besoekers, as julle nie hierso is, vra asseblief dat julle vir broer Pieter hiervoor net vir ons sal ontmoet, hy sal julle na die tyd hierso ontvang, as broer Pieter dalk net vinnig so hand op, daar is hy, hy sal julle hiervoor ontvang, dat ons net 'n besonderhede by julle kan kry. En dan wil ons ook net hartlike dank rig aan almal wat 'n bydrae gemaak het tot ons Elsje daai kinderreis uitreik, dit word opreg waardeer, baie dankie. Ons gaan vanmôre toetree tot die erediens met lied 159 vers 1 terwyl ons so sit en daarna raak ons stil voor die Here. Net so voordat ons saam stil raak voor die Here wil ek daarom net ook sê welkom tannie Alta en dankie dat tannie weer uithelp op die orgel vanmôre. Baie dankie. Ons raak so oomblikie stil voor ons Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom staan, dan sing ons saam 'n loflied vir die Here, Psalm 107, daarvan die eerste en die 10de vers en dan bly ons staan om saam ons geloof te bely.
Ons bely ons ewige en ontwyfelbare Christelike geloof as ons elkeen in ons hart saam bely dat ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister vanmôre weer saam na die wet van die Here. Die wet van die Here wat ons oorrig na Christus, die vervuller van die wet, wat nie gekom het om die wet ongeldig te maak nie, maar om dit sy volle betekenis te gee in die dat hy in elke opsig van die wet gehoorsaam was om ons vry te spreek. Dan lees ons die wet in met 'n dankbaarheidsoor dat ons luister na hoe ons ons lewe in dankbaarheid kan rig. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord op die wet, terwyl ons so sit met die sing van Psalm 32, waarvan die eerste en die tweede vers en daarna bid ons saam. Thank you.
Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, hoe wonderlik om vanmôre weer saam by mekaar te wees en om U naam groot te maak en U die eer te gee wat U en U alleen toekom. Om U lof te besing, om vir mekaar te kan herinner daaraan wie U is, om vir 'n oomblik net in te neem onsself in die regte verhouding te plaas en te besef ons staan voor die almagtige God, 'n voorreg wat ons gegee is omdat U seun die volle prys betaal het om ons toegang te gee tot hierdie allerheiligste oomblik, daar waar ons intiem in gebed vanmôre voor U mag verskyn. Ja Here, as ons vir 'n oomblik indrink wie U is, die feit dat U die heelal met die breedte van die palm meet. Die heelal wat ons nie eers die einde van kan sien nie. Die heelal wat soveel groter is as wat ons ooit kan dink. En dan probeer ons nog steeds U baie keer klein maak en inpas in ons prentjies en ons idees van wat U moet wees en hoe U vir ons moet wees. Maar Here, ons wil U eer en loof en prys, omdat U God is. Omdat U almagtig is, omdat U ewig is, omdat U die begin en die einde van alles se bestaan is, en tog self geen begin of einde het nie. Hoe wonderlik groot is dit nie, om dan te kan weet, dat U, elke een wat in U glo, U kinders noem. Gee Here, dat ons hierdie voorreg vanmôre weer opnuut sal indrink en inneem, sal besef wat dit is om U kind te wees. Wil U, Here, met ons wees in hierdie erediens vanmôre en daar waar ons sopas bely het ook in dit wat ons gesing het, dat ons vra, Here, vergeef ons opstandigheid en ons ongeregtigheid en tog is daar soveel van ons, Here, wat net, as ons dit hoor, dink, nie, dis nie ek nie. Ek is nie opstandig nie of ongeregtig nie. En dan onthou ons dit wat U seun Jesus Christus gesê het, dat as jy maar na 'n vrou kyk en haar in jou hart begeer, het jy reeds oorspel gepleeg. As jy jou broer uitskel vir 'n idioot, as jy strafbaar voor die helse vuur, en as ons die standaarde wat U het neersit en opmeet teen ons lewens, dan weet ons, Here, ons skiet ver te kort en ja, ons harte is vol ongeregtigheid. Daarom kom ons voor U, word ons klein en smeek ons Vader, vergewe ons ons ongeregtigheid. Vergewe ons dit wat ons verkeerd doen, al ons sondes. Maar nie omdat ons dit verdien nie, nie omdat ons oulik is nie, nie omdat ons so goed is nie, maar juis omdat U seun Jesus Christus volmaak is. Omdat Hy aan al die eise voldoen het en tog het Hy al U toorn vir ons sondes op Hom gedra. Dis op grond van Jesus se soenverdienste dat ons vra, Vader, vergeef ons al ons sondes en lei ons deur U Heilige Gees, dat ons nie net sal jammer wees oor dit wat ons verkeerd doen nie, maar dat ons aktief sal soek om gehoorsaam te wees aan dit wat U in die woord vir ons leer aan die, en sal luister na die leiding van die Heilige Gees deur U woord. Dat ons lewens 'n geesvervulde lewe sal wees, 'n ligtende lig en 'n soutende sout in hierdie wêreld, wat ander na U sal wys, ander wat U nie ken nie. Ons dankie Vader vir die voorreg om ook vir mekaar voorbidding te kan doen. Ons dink aan almal wat van ons gemeente wat hierdie naweek weg is. In die besonder dink ons ook aan hulle wat in Swaziland is by die Elshaddai kinderhuis. Ek bid Here dat U elke een wat daar betrokke is sal vashou in die holte van U hand, dat U hulle sal versterk, verseker van U teenwoordigheid, dat U hulle sal lei in die taak wat U aan hulle opgedra het. Ons bid Vader dat U met ons sal wees in hierdie erediens, wil U wegneem wat skeiding maak tussen U en ons, en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees, dat U woord nie net sal ingang vind aan ons ore nie, maar dat dit uiteindelik ook hande en voete sal kry, dat ons dit sal gaan leef.
Hier is ons gebed in diepe afhanklikheid van ons almagtige en ewige koning. Ons koning en verlosser Jesus Christus. Amen. Kom ons sing met die oog op skriflesing in die prediking Psalm 119 daarvan verse 7 en 19 en daarna lees ons saam uit Romeine 11 uit. Ons skriflesing vanmôre uit Romeine 11 uit. Ons lees vanaf vers 11 tot en met vers 24. Ons luister saam na die woord van die Here. 'N ander vraag is, het Israel se struikeling hulle finale val beteken? Beslis nie, maar deur hulle val het die redding na die heidene nasies toe gekom om die Jode jaloers te maak. As hulle val 'n verryking vir die wêreld beteken het, en hulle klein oorblyfseltjie 'n verryking vir die heidene nasies, hoeveel te meer sal dit dan nie tot seën wees as die Jode se volle getal gelowig sou word nie. En nou praat ek met julle gelowiges uit die heidene nasies. As apostel vir die heidene nasies is ek trots op my werk en strewe ek daarna om op een of ander manier my mense jaloers te maak en sommige van hulle te red. As hulle verwerping vir die wêreld versoening beteken, wat sal hulle aanneming dan nie beteken nie? Niks minder nie as lewe uit die dood. As die eerste stuk deeg aan God gewy is, dan is ook die res van die deeg aan hom gewy. En as die wortel van die boom aan God gewy is, dan is ook die takkie aan hom gewy. Party van die takke is uitgekap en jy, 'n wilde olyf, is tussen die ander takke op die makolyf geënt. So het jy deel gekry aan die lewenssap van die makolyf se wortel. Moet jou dan nie bo ander takke verhef nie, moet jou ook nie verbeel jy is iets nie. Dis nie jy wat die wortel dra nie, die wortel dra jou. Jy sal wel sê, takke is uitgekap sodat ek daar geënt kan word. Dis waar, hulle is uitgekap omdat hulle nie geglo het nie, jy is daar ingeënt omdat jy glo. Moenie daaroor hoogmoedig wees nie, hou rekening met God. Want as hy die natuurlike takke nie ontsien het nie, sal hy jou dalk ook nie ontsien nie. Let dan op die goedheid en die strengheid van God, sy strengheid oor die afvalliges en sy goedheid oor jou, maar dan moet jy uit sy goedheid lewe, anders kan jy ook uitgekap word. En wat hulle betref, as hulle nie in hulle ongeloof volhard nie, sal hulle ook geënt word, want God is in staat om hulle terug te ënt. As God jou uit die wilde olyf waar jy van nature hoort kon uitkap,
en jou teen jou natuur in op die mak olyf kon ent, hoeveel te meer sal hy die maktakke op die ou boom ent. Ons lees tot sover ons teksverse, verse 16 tot 18. As die eerste stuk deeg aan God gewy is, dan is ook die res van die deeg aan hom gewy, en as die wortel van die boom aan God gewy is, dan is ook die takke aan hom gewy. Party van die takke is uitgekap, en jy, 'n wilde olyf, is tussen die ander takke op die mak olyf geënt, en so het jy deel gekry aan die lewenssap van die mak olyf se wortel. Moet jou dan nie bo die ander takke verhef nie, moet jou nie verbeel, jy is iets nie, dis nie jy wat die wortel dra nie, die wortel dra jou. Liefdes in ons Here Jesus Christus, wat 'n ongelooflike voorreg om 'n kind van God genoem te word. Om 'n kind van God te wees. En ek sien hier en daar iemand knik instemmend saam, ja inderdaad, dit is 'n voorreg. En ek dink meeste van ons, of jy nou kop knik of nie, sou saamstem en besef dat dit inderdaad 'n voorreg is. Maar jy sien, geliefde, ek dink dis waar ek partykeer 'n bietjie stoei. Ek stoei so 'n bietjie om te sien dat ons verstaan presies hoe groot hierdie voorreg is en dat ons inderdaad leef uit hierdie groot voorregheid. Romeine 11 skets vir ons 'n duidelike prentjie. Kind van God word jy nie genoem omdat jy so oulik is nie, maar omdat God jou dit gemaak het. Die prentjie in ons teks is die van 'n olyfstam waarop die takke van 'n wilde olyf ingeënt word, tekening van my en jou kindskap. En luister net weer, wat sê die teksvers? Party van hierdie takke is uitgekap en jy, 'n wilde olyf, is tussen die takke op die mak olyf ingeënt. Om aan die lidmate van Rome dit te verduidelik, wat dit vir hulle beteken om deel van die gemeente te wees, gebruik Paulus dan hierdie beeld. Hy sê dat lidmate van die gemeente met takke aan 'n olyfboom vergelyk kan word. En in hierdie gedeelte van sy brief aan die Romeine is Paulus besig om te verduidelik hoe dat die Here besig is om sy kerk op aarde te versamel en bymekaar te maak en te bou. En waarom dit ook belangrik is om te verstaan dat die Ou en die Nuwe Testament eintlik so mooi bymekaar kom, hoe dat dit vanuit Israel uitkom, dat die Here besig is om sy kerk te bou, 'n volk vir wie hy God sal wees en hulle sy volk sal wees. So hoe doen die Here dit? In die voorafgaande hoofstukke van sy brief verduidelik Paulus hoe dat die Here met Abraham begin het. Hy het vir Abraham uit Ur aan die kant die Eufraatrivier gaan haal en hom geroep en met hom en sy nageslag hierdie verbond gesluit wat ons sopas genoem het. Die Here het beloof dat hy vir Abraham en sy nageslag ryklik sou seën, dat hy vir hulle God sal wees en hulle vir hom 'n volk sal wees. Hulle sal die land Kanaan ontvang en so baie word soos die sterre aan die hemel, en uit Abraham, Isak en Jakob word die volk Israel gebore en hulle het as die Here se volk bekend gestaan. En dan sê Paulus, hierdie volk is soos 'n boom, is soos 'n olyfboom wat deur die Here self geplant is. Weer eens 'n aksie van die Here. Hy plant hulle. Dis die Here wat na Abraham toe gegaan het en hom geroep het en aan hom beloftes gemaak het. Dis die Here besluit en sy optrede, nie Abraham se nie. Abraham en sy nageslag het alles ontvang, geskenk uit God se hand. Dankbaar het hulle daarop in gehoorsaamheid gereageer. Was net die Here en hy alleen wat vir Abraham en sy nageslag as olyfboom geplant en versorg het. En nou verduidelik Paulus aan die lidmate van Rome hoe hulle uiteindelik ook takke in hierdie selfde olyfboom word. Hy sê dat hulle van 'n wilde olyfboom, dit wil sê uit die heidene nasies, uitgesny is en op die mak olyfboom Israel ingeënt is. En tog is daar die wat in die olyf gebore is, wat nie in die geloof dankbaar gehoorsaam gereageer het op die genade van God nie. Die mak olyf het daarom ook takke verloor. En Paulus sê daar is baie van die takke wat uitgekap is, omdat hulle nie geglo het nie. So hierso is die voorwaarde.
Jesus Christus doen alles, is hy wat die boom plant, dit is hy wat inent, dit is hy wat dit alles doen, maar om deel te kry aan dit wat Christus vir ons bewerk, deel te word van die makolyf, moet ons in hom glo. Nie allemaal wat van Israel afstam, is werkelijk kinders van Israel nie, en nie allemaal wat nakomelinge van Abraham is, is werkelijk kinders van Abraham nie, sê die Here in sy woord. Baie van Abraham, sy fisiese nasaad, het verlore gegaan. En Johannes die Doper sê dit ook op een stadium aan die klomp Israelite, as hy sê, julle moet nie julle verbeel dat julle by julle self kan sê, ons het Abraham as voorvader nie. Dit sê ek vir julle, God kan uit hierdie klippe kinders van Abraham verwek. Die Bybel lê al klaar teen die wortel van die bome. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Jy sien geliefdes, dis so, ons het mos so geneig om partykeer te dink, nie ek is in die gereformeerde kerk, so ek is gered. Asof dit die kerk is, wat my red. So baie keer wat ek sê, my ouers het vir my een mooi voorbeeld gestel, en omdat ek goeie ouers gehad het, daarom word ek gered. Of dalk sê ons, omdat ek een goeie dominee het, dan kan ek gered word, want asof die dominee namens my moet glo, ek sukkel nog altyd om dit te verstaan. Hier word dit duidelik, jy kan nie op jou herkomst staat maak, sê, omdat ek een blanke Afrikaner is, nou weet ek is gered nie. Dis nie wat jou red nie. Dis Christus wat jou red. En jy kry deel aan sy verlossing, deur geloof in Jesus Christus. En die punt waar het gaan geliefd is dat dit die Here is, wat met sy boom bezig is. Hy het sy olijfboom reeds in die Ou Testament in Abrahamse tyd geplant en hy is vandag in ons tyd nog met precies dieselfde boom bezig. En aanvankelijk het hierdie boom net uit die volk Israel bestaan, maar Israel het in ongeloof die Here verwerp. Hulle het die Here laat kruisig en een baie groot deel van Israel is vandag takke wat uitgekap is, maar die Here het 'n oorblyfsel daarvan gered. Van Israel het daar uiteindelik, lees ons in die Bybel, net 'n droë stomp oorgebly. Maar dan kom die Here self in die persoon van die Seun na hierdie aarde en hy maak 'n nuwe begin. Daar spruit 'n takkie uit die stomp van Isaï. En uit hierdie takkie uit kom al verlossing. Sien jy hoe God werk? Hy, die genadige en ewige God, reik sy arm van verlossing uit na ons. Ons wat nie natuurlik op die makolyf hoort nie. En in sy verlossingswerk aan die kruis, reik hy na ons uit. Deur ons geloof word ons wilde olywe op 'n makolyf ingeënt, om deel te word van hom. Want hy is die loot, en uit hom groei ons. Net soos die lidmate van Rome, is ons ook takke van hierdie wilde olyf, wat op die makolyf ingeënt is. Ons is nuwe takke wat in die plek van ou takke wat uitgekap is, ingeënt is. Ons moet goed verstaan, so min as wat 'n tak homself op 'n boom kan inent en kan aanspraak maak op my verdienste en my verlossing, of net so min kan ek aanspraak maak op my verdienste en my verlossing. Dis God, die Heilige Gees, wat nuwe lewe in ons dooie harte werk. Dis hy alleen wat aan ons geloof as gawe gee. Dis hy wat dit vir ons voortbring deur wedergeboorte. In Efesiërs 2 vers 8 tot 10 staan daar, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Uit genade deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self uit nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. Dis net God se genadewerk in Christus. En dis net die Heilige Gees wat lewendig maak. In ons teksvers sê Paulus, so het jy deel gekry aan die lewenssap van die makolyf se wortel. Moet jou nie bo ander takke verhef nie, moet jou ook nie verbeel, jy is iets nie, dis nie jy wat die wortel dra nie, dis die wortel wat jou dra. God se genade is groot, en hy maak jou en my deel van sy koninkryk, en dis die hart van ons verlossingsleer. Jy is 'n wilde olyf, ingeënt op 'n makolyf. Wat 'n ongelooflike voorreg. Genade alleen, geen verdienste nie.
Hy doen alles en ons kry aan alles deel net deur in hom te glo. En dan moet ons mooi verstaan, geloof het dan as bewys dade. In ander woorde, ons het dit nou al 'n paar keer vir mekaar gesê, maar ek sê dit vanmôre weer. Ons doen nie goeie dinge sodat ons gered kan word nie. Ons doen goeie dinge omdat ons gered is. Ons is gered en daarom is ons gehoorsaam en dankbaar vir die Here en dis die toets van opregte geloof. As ek doen wat ek glo, as ek glo dat ek gered is, as ek glo dat Christus my vrygespreek het, dan moet my lewe dit wys. Dan leef ek in die lig van dit waarvan ek oortuig is. En dan lewe ek uit God se genade. Kom ons lees weer wat in vers 22 staan. Let dan op die goedheid en die strengheid van God, sy strengheid oor die afvalliges en sy goedheid oor jou, maar dan moet jy uit sy goedheid lewe, anders word jy ook uitgekap. Die feit dat ek en jy deel is van God se koninkryk, is net genade. Hy maak ons deel, hy ent ons as takke in sy boom, juis omdat ons alles uit genade ontvang, verwag die Here dat ons dan ook uiteindelik in sy koninkryk diensbaar sal wees. Ja, as ingeënte takke moet ons vrug dra. Onder leiding van die Heilige Gees moet ons meelewende, toegewyde, diensbare lidmate deel van die Here se kerk wees. As ons die weegskaal dalk net vir 'n oomblik prakties aan die gang kry en ons sê vir mekaar, kom ons meet net vir 'n oomblik op hoe God homself met ons bemoei. Kom ons meet die tyd wat hy aan ons spandeer op, teen die tyd wat ons in sy teenwoordigheid spandeer. Is dit 'n weegskaal wat gelyk uitweeg? Definitief nie, en ek dink as ons onsself aan daai standaard wil meet, gaan ons altyd tekort skiet, want God is almagtig, alomteenwoordig. Maar ek dink dit gee tog vir ons 'n prentjie van hoe uit balans uit ons verhouding is, hoe dat God alles vir ons gee, en dan sukkel ons om 'n uur in die oggend vir die Here te gee. As ons na ons weegskaal kyk, is dit een wat dankbaarheid reflekteer, of is dit 'n weegskaal wat net verder eise en wense stel? Dis waar die skaal moet begin swaai, geliefdes. Is 'n punt waar ons na mekaar moet kyk en mekaar eerlik en uit liefde uit moet aanspreek as ons nie meer daardie vrug van die Gees dra nie. Waar ons vir mekaar moet bemoedig en aanmoedig wanneer ons moedeloos of dalk hopeloos word, dat ons juis mekaar moet bemoedig. Wanneer ons vir mekaar moet bid as ons sien dat die een of die ander in geloof verswak, maar dan self in die vrug van die Gees geoefen word. Sodat ons waarlik uit die genade van God kan lewe. Ons oefen onsself daarin wanneer ons daagliks bid om deur die vrug van die Gees vervul te word. Wanneer ons onsself in situasies doelbewus oefen om in liefde eerder as in frustrasie op te tree. Ons doen dit wanneer ons die vrug kan dra wat pas by 'n wilde olyf wat op 'n mak olyf geënt is. Sien geliefdes, ek kyk vroeër in die week 'n dingetjie op die internet waar die prediker praat met sy gemeente en dan vra hy vir hulle, hy roep 'n ou, 'n bodybuilder, roep hy vorentoe en dan sê hy vir hulle, ek en hierdie man oefen saam. Nou, hy is baie skraler as hierdie bodybuilder, die bodybuilder het 'n lyf en 'n half van hom. En dan sê hy, ons oefen saam, ons het dieselfde oefenroutine, alles, maar ons lyk baie verskillend, hoekom is dit? En sy antwoord is, want hierdie ou, vat die gym huis toe. Hy gaan nie net gym toe om, soos hy dit stel, hy gaan nie net gym toe om sy leefstyl te regverdig nie. Hy gaan gym toe sodat sy leefstyl verander word. So omdat hy oefen en hy eet anders en hy leef anders en hy tree anders op, daarom lyk hy baie beter as die ander ou. Die ander ou gaan oefen sodat hy sy leefstyl kan regverdig, sodat hy gemorskos kan eet ensovoorts. So hy sê, dis waar die kruks van die saak inkom. Dis waar ons daai muntstuk net 'n bietjie moet laat val. As ons besef dat ons kom nie net hiernatoe vandag hier om 'n sondige leefstyl in die res van die week te regverdig nie. Dis nie wat die doel moet wees van ons hier wees nie.
Ons moet hier kom sodat ons harte en gedagtes verander word, sodat dit prakties geleef word daar buite. Dat ons verander word, anders dink, anders optree, anders lyk as die wêreld. Want dan vat ek dit wat ek vandag hier hoor, dit wat vir my geleer word, dit vat ek dan huis toe en dit verander my deur die Heilige Gees. So daarom sluit ek net weer af met vers 22. Let op die goedheid en die strengheid van God. Sy strengheid oor die afvalliges en sy goedheid oor jou. Maar dan moet jy uit sy goedheid lewe. En die waarskuwing, anders word jy ook uitgekap. So om deel van God se koninkryk te wees, is 'n genadegawe. Dis God wat jou en my inent en ons inplant. Om deel van God se koninkryk te wees is 'n geskenk uit God se hand. Om sy kind te wees is 'n genadegawe. Die groot vraag van môre is: wat maak jy met daai geskenk? Ons het deel aan die lewenssap van die makolyfse wortel, maar lewe jy? Dra jy vrug? Mag God ons deur sy Gees daartoe help om lewende lote te wees wat al krag kry uit ons Here en leef uit hom en wat uiteindelik ook leef om ons naaste te dien. Mag ons die voorreg van kind wees sigbaar maak in ons doen en late. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, wat 'n voorreg om 'n willeolyftak te wees wat ingeënt is in die makolyf. Wat 'n wonder voorreg dat die wortel ons dra. Wat 'n wonder voorreg om ons lewenssap uit U te tap. Ons almagtige God, ons smeek U vanmôre dat U ons sal lei deur U Heilige Gees, dat ons nie net U woorde sal hoor nie, maar dat ons die woorde sal leef. Dat ons nie net sal weet U bestaan nie, maar dat ons sal leef in toewyding aan U, in dankbaarheid en dat ons 'n geloof aan U sal vasgryp en wanneer daar beproewing kom, ons in U geanker sal bly, sodat ons kan staande bly en daarin ook weer 'n getuienis kan wees van wie U is. Ons dankie Here dat U ons gegryp het. Ons dankie Here dat U ons gered het. Ons dankie Vader dat U ons lei om U op te soek. Ons vra Here dat U ons gehoorsaam sal maak, getrou sal maak in ons doen en late. En gee Here dat ons U sal verheerlik in alles wat ons doen. Ons smeek hierdie dinge van U, Here, nie uit verdienste nie, maar uit die genade wat U vir ons skenk deur U Seun Jesus Christus, die loot uit die stam van Isai. Amen. Ons gee nou geleentheid vir ons dankoffer. Ons sing saam Skrifbereiding 14:1 verse 2 en 3 as antwoord: Wees Christen en jou Heer versterk, want hy wil altyd in jou werk. Om kwaad en sonde te weerstrewe, verrig jou taak met vaste hand en doen jou woord altyd gestand. Wil daarby rein en matig lewe en wil die Here dat jy lei, o Christen, leer geduld daarby. Beoefen die godvrugtigheid en wees jou medemens altyd tot voorbeeld in jou lewenswandel. Jy moet uit liefde teenoor God, in opdrag van die groot gebod, uit liefde tot ons naaste handel. O God, staan met U Gees ons by, sodat U liefde in ons bly. Kom ons sing saam. Thank you.
Wryf julle harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.